Okay. Daar is ons die twee vergelykings. Die eerste vraag was gewees om die vergelykings van die asymptote neer te skryf en dit is net y gelyk aan 2, x gelyk aan 3. Het jy dit so? Okay, dan die x-afsnit, maak y 0, dan kry jy 1, kom in die gewoonte, skryf die koördinaat 1 en 0. Dan die y-afsnit, maak vir x 0, is 2 op 3, skryf ons die koördinaat 0 en 2 op 3. 5.4, skets die grafieke, teken jy dan om mooi hyperbole? Okay, eers die asymptote, nee, en dan stip jou afsnitte, en dan kan jy hom hier verbind, en dan kopie jy hom net eindelijk oor na die ander kant toe. En dan die reguitlijn, ons het nou nie vergelykings of sommetjies gehad met hom nie, maar hy is ons nou x plus 2, so jy weet die y afsnit is by 2, en dan ek sommer in my kop gauw hom oorgevat na die ander kant om die x afsnit te kry, is minus 2, want jou ander kolletjie en jy verbind jou reguitlijn. Jy noem hom f en g. Okay, dan soek hulle die koordinate van die snypunte. Ons het gister op daaroor gepraat, jy stel hulle gelyk aan mekaar, kry jou 2x antwoorde, 4 en minus 1. Ek wil net gauw vir julle vinnig ietsie wys, ek weet nie of julle dit genotis het nie, maar soos hierdie 2 plus 2 wat aan die kant is, en die plus 2 wat aan die kant is, kanselleer mekaar uit. So as jy, voordat jy mal met die noemer, die 2 sou oorvat, is die 2 minus 2, dan sy weg, dan sit nou baie minder werk om te doen. So ek het hom gaan inmal, of gaan mal vir die van julle wat dit ook dalk gedoen het, maar toe ek hom sommer klaar daar so uitgekanseleer en dadelik oorgegaan na 4, gelyk aan x kwadraat minus 3x toe. Verstaan julle wat ek ook doen? Okay. Jy hoef nie die x-waardes te gegee het, maar ek het die y-waardes ook gaan uitwerk. Dis mos nou makkelijk as jy die antwoord het van x, dan vervang jy hom net in een van die vergelykings. Ek die reguitlijn gevat, 4 plus 2 is dan jou y is 6, en minus 1 plus 2 jou y, waar staan x, jou y is dan 1. Ok, dan wil hulle weet, indien x kleiner is as 3, bepaal die waardes van x, waarvoor die hyperbool kleiner is as die reguitlijn. Daarvoor gaan jy na die skets toe. Gewoonlik, as hulle sê net vir kleiner as daai ingaan, het dan een kant van die asymptoot wees. Regs, so die asymptoot was by 3 gewees, so dit is net aan die linkerkant van die asymptoot. Nou as jy van links na rechts kyk, so jy sien, hier is die hyperbool boe die reguitlijn. Hy bly boom, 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 en dan tot by daai punt wat minus 1 is wat jy nou net bereken het. Dis ook om jou moes bereken het. Van minus 1 af tot by die asymptoot is die reguitlijn boe die hyperbool. So dit gaan ons antwoord wees, en dan moet jy nou net bepaal, is hulle ingesluit of is hulle uitgesluit. Nou, omdat hulle net vra vir kleiner as, gaan jy nie minus 1 kan insluit nie. Want by kleiner as is die grafieke gelyk aan mekaar. So dit moet 'n ronde hakie wees, en die asymptoot, sal julle onthou, is altyd uitgesluit. En net gou terwyl ons daar praat, sê nou maar, hulle het nie gesê net van kleiner as 3 af nie, dan is jou antwoord gewees het van minus 1 nie ingesluit nie, tot by 3 nie ingesluit nie, en dan sien jy na 3 is die hyperbool weer boe die reguitlijn, dan sal het weer wees van 4 af tot by oneindig, en jou 4 sal ook nie ingesluit wees, en hy sal net tot by oneindig gegaan. Hy is nie baie moeiliker nie. Right, die volgende enekie wil ek gauw die skets op he, hulle sê vir jou die lijn y gelyk aan x minus 1 sny f by p, by die punt P wat 1 en 0 is, so dis daar so. Okay. Nou wat ek graag wil gehad het, jy moet sien by daai een, as jy kyk na die hyperboolse vergelyking, hy is ons x minus 3 plus 2, of 4 op x minus 3 plus 2. As jy die symmetrie as wil gaan neerskryf het, so dit gewees het x minus 3 plus 2. En dit geef jou x minus 1. En dis die vergelyking van hierdie lijn waarvan hulle praat, y gelyk aan x minus 1. So dis die symmetrie as wat dan so loop. Nou, wat jy moet onthou met die symmetrie as, dit beteken, dis die refleksie van wat aan die ander kant is. So as hierdie 1 en 0 is, en hy, sy x-waarde is 2 waardes van hierdie asymptoot af, dan gaan hy aan daardie kant ook 2 waardes van die asymptoot af moet wees daar. Maak dit sin? En hy is 2 waardes af van die asymptoot, so hy gaan 2 waardes op moet wees. So jy gaan basically net sê 2 plus 2 en 3 plus 2, en dan kry jy jou koordinaat wat dan nou 5 en 4 is. Okay.
Daar is een hense groot lang vergelijking om het som om dit te doen. Maar jy sal sien, hy is net 3 punte, so, ok. Maar as jy meer gemakkelijk voel met om hulle gelijk te staan, mekaar is het ook raak. Fijn as jy het so doen. Ok, die volgende ene keer is vraag 6. Nou, ek gaan net gauw so vinnig oor om praat met jou en dan gaan jy begin en jy gaan dan nou vraag 6 doen vir my. En dan die volgende vraag 5. Jy sal sien as jy nou omblaai, is die volgende vraag 3 en 4 weer getalpatrone. Ons doen dit nog nie. So dis hierdie nummer 5 aan die onderkant. Dis weer een hyperbool en exponentieel. So, en hulle het al alles in die vergelijking vir jou gegee. Terwyl ons net gaan kyk na hom, ek het dit al gesê, maar kyk gaan na 5.1 waar hulle sê, bepaal f van minus 3. Daar julle, ek het gesê, die minus 3 is nou in die plek van x, want ons ken hom ons as f van x. So as dit f van minus 3 is, beteken dit, dit moet in die plek van x, moet jy minus 3 sê. As hulle gesê het, bepaal f van x gelijk aan minus 3, dan sou jy y minus 3 gemaak het en die som opgeloos het. Onthou julle dit, ek het dit al gesê, maar ek sê dit net weer. Reg, by hierdie enetjie vraag 6, sien julle, hulle geef jou die vergelijking van die parabool, en hulle geef jou die skets, en hulle geef jou die vergelijking van exponentieel, en hulle geef jou die skets. En dit het eindelijk regtig baie inligting oor hierdie ding. Maar die paraboolse vergelijking, hy standaardvorm 2. Kan julle onthou wat gee standaardvorm 2 vir ons? Die draaipunt. So jy het net om my duiding van hom af te lees, het jy klaar vir D. Sonder om iets te bereken. As jy hom gaan oplos, as jy jou y 0 maak, dan gaan jy A en C ook kan kry, jou x afsnitte. En as jy jou x 0 maak, gaan jy e ook kan kry, wat jou y afsnit is. So jy het A, E, D en C, wat op die parabool is, kan jy baie makkelijk gaan bereken. Dan, as ons kyk na die exponentiële funksie, pas sy vorm by sy vergelijking, sê gaga vir my. Sy, hy is 2 maal 'n half tot die mag x plus 1. Hy pas ons daarby, want die basis, die grondtal is 'n half. So ons worry nie oor A nie, A sê net vir ons is hy boom of onderom, maar die basis sê vir ons is hy stygend of is hy daling. Ok, so hy is daar so. Alles is reg, die vergelijking van die asymptoot van G, dit kan julle doen hè. Ons het alles, skryf die koordinate van D neer, jy gaan hom net neerskryf, die waardeversameling van F, ek geloof dit so julle kan doen, nee, die F is die parabool, so wat die kleinste y waarde, wat die grootste y waarde, daar was een vraag met die vorige klas, syk mens die y waarde van die draaipunt in? As jy daar oor die vraag wonder, vraag jyself, is die punt op die grafiek? En hy is mos. Waar ons hom nie ingesluit het nie, is wanneer hulle vraag is die grafiek stygend of dalend. Dis wat ek gesê het, sluit om nie in nie, want by die punt is hy constant, maar vir die waardeversameling is hy definitief ingesluit, hy is een waarde op die grafiek. Ok, die volgende, en dis eindelijk waarom wat ek wil vraag, hulle vraag bereken die lengte van EB, not to be confused met die vraag wat ons gehad het gister. Gisterse vraag was een reguitlijn wat hulle vir jou gesê het, bepaal die maximum lengte van die een. Nou soek hulle die lengte van EB. Ek het nou 2 minute terug gesê, jy kan E sy waarde gaan bereken. En jy kan B sy waarde gaan bereken. Want dit is die y-afsnit van die exponentiële funksie, so jy maak het vir x nou. So jy kan albei van hulle gaan bereken en dan trek jy hulle net af van mekaar. So there is nothing to it. So hulle kan baie keer dit en hulle sal partij keer vir jou sê, bereken die afstand van of die lengte van AC. Maar dan het hulle nie vir jou vir om die x-afsnitte te kry nie. So hulle kom met so ompaakie. Om vir jou eindelijk te vraag, wat is die x-afsnitte van die parabool? Maar hulle vat om een stapje verder en vraag, wat is die lengte van hom? So jy moet die x-afsnitte kry, om hulle te kan aftrek van mekaar om die lengte te kry. Dit is maar eindelijk al wat gebeur. So wees maar net bedacht daarop. Bepaal die waardes van x wat voor f afneem. So dis die parabool is f. Jy loop altyd van links na rechts. Sien jy die parabool loop jy opdraande, tot by die dan loop jy afdraande. Tot in forever. So jy kan daar antwoord dan net gee, onthou net, hy is nie, hy neem nie af of toe by die draaipunt nie. Hy is constant by die draaipunt. Dit is die enkie wat jy mooi moet dink. Gemiddelde gradient, dit kan jy doen, jy het A's koordinaat nodig en B's koordinaat nodig. Gebruik
grafiek T word verkry deur G in die X-as te reflekteer. Nou, ek hoop jy is onthou ek het met julle gepraat oor refleksies, né? As iets in die X-as reflekteer, dan sit jy 'n minus vir die Y. As iets in die Y-as reflekteer, dan sit jy 'n minus vir die X. Maar dis nie eers nodig nie. Lees mooi die vraag. Hulle sê as hierdie eksponensiële funksie gereflekteer word in die X-as, wat is sy waardeversameling? So, die eksponensiële waardeversameling word eintlik ons maar net bepaal deur sy asymptoot. En om te weet, is hy bo die asymptoot of onder die asymptoot? Hy gaan of van die asymptoot tot by oneindig gaan, of van min oneindig tot by die asymptoot. So as hierdie grafiek gereflekteer word, dan gaan hy onder toe. So, dis klaar obvious. En die asymptoot is ons nou by minus 4, so as hy gereflekteer word, waar gaan hy wees? By plus 4. So jy het nie nodig om enige bewerking te doen. Jy kan hom net so half draai en rol daar, dan gaan jy het sien. Ok, indien P, hier is ons nou weer so enetjie, ons het nie 'n P-grafiek nie. Stop, want jy is mooier as ek, so almal kyk vir jou. Niemand kyk vir my. Kyk vir my. P is nie hier een van hierdie grafieke nie. Maar hulle sê P is F plus 2. Ok, daar is F. Nee? Plus 2. Hy gaan net een ding beïnvloed. En dis daai 25. Want 25 is 'n konstante term en plus 2 is 'n konstante term. So daai 25 gaan net 27 word. En al wat hulle vra oor hierdie grafiek is skryf die koördinate van die draaipunt van hierdie P neer. So al wat gebeur het is daai F grafiek is net nog twee waardes opgetel. Hy het nie links of regs geskuif nie, hy is net opgetel in twee waardes hoër. So jy gee by die eerste een, tweede een die draaipunt van hierdie een, nou is hy net twee waardes hoër. Baie mak. Ok, en dan sê hulle bepaal die waarde van K wil vir die reguit lyn Y gelyk aan 2X plus K, 'n raaklyn aan F sal wees. Nou ek het vir die D-klas ook gesê, ek gaan nie daar vir julle tips gee nie. Kyk of julle hom bietjie kan uitfigure, julle weet 'n raaklyn, dis soos in 'n sirkel 'n raaklyn, hy raak nou aan hierdie ene, maar hulle gee vir jou 'n gedeelte van hom is 2X. Ok, so jy het sy gradiënt waar hy loop. Kyk of jy daar 'n plan kan maak, of jy hom kan uitfigure. En dis dan dit, en dan vraag 5 is dan nou net weer daai hyperbool en eksponensieel. Kyk, altyd jou laaste vraagie of jou laaste twee vraagies is die wat nou bietjie jou kan uitdaag. Okay. Dis dan dit. Julle het nou nog baie tyd. Julle kan verseker vraag 6 klaar maak nou nog in die klas.